so lekker gespeel. Ons het nou eers besluit om 'n bietjie koeldrank te kom drink. Meneer van myne. In jou eie. Maatjies, ons wil sommer 'n bietjie graag by julle hoor. Of het julle maats by die skool? Of ook maatjies by wie julle dalk gaan speel? Ek is seker, daar is sommer baie maats wat vir julle baie lief is, want julle is dan so oulik. Nou maats, vandag leer ons waarvoor staan die lettertjie Y in ons geloofsalfabet. Nou maar die letter Y is nie waarmee maatjies begin nie. Dit begin met 'n M. Weet julle wat, maats, ons leer vandag wat die Bybel vir ons sê oor maatjies. Spreuke 27 vers 17. Yster slyp yster, maats vorm mekaar. Jesus kom herinner vandag vir ons dat ons moet mooi kyk na watter maatjies ons mee speel en watter tipe maatjie ons is. Want soos wat yster teen mekaar slyp en skerp maak en mooi maak, so kan 'n maatjie vir ons wees. Hulle kan ons wys hoe Jesus geleef het, vir ons 'n voorbeeld wees en vir ons herinner dat Jesus ons liefhet. En ons kan ook weer vir ander maatjies so 'n maat wees. Maar weet julle maats, dan is dit ook soms so dat ons ander maatjies volg wat stout doen, wat ander seer maak, wat ongehoorsaam is. Hy wil nie hê dat ons dit moet doen nie, maats. Jesus wil dat ek en jy ook nie so 'n maatjie vir ander mense moet wees nie. Hy wil dat ons daai maatjie sal wees wat ander skerp en mooi maak en hulle van Jesus leer. Weet julle maats, partymal, dan kan ons maar baie alleen voel. Selfs al het ons baie maats, of veral wanneer ons niks ander maats het nie. Maar weet julle wat? Jesus wil ook vir ons vandag kom sê, hy is ons beste eerste maat in die hele wye wêreld. Weet julle, hy beloof vir ons in die Bybel, hy is altyd by ons. Hy is nie soos 'n maatjie wat op 'n sekere tyd met huis toe gaan nie. Jesus leer vir ons dat hy ons baie lief het, maak nie saak wat nie. En hy gaan nie sommer vir ons vies word of ons seer maak soos 'n maatjie hier op aarde sou nie. Hy wil ons altyd help en hy wil ons graag beskerm. Hy sal ons nooit spot of ons nooit op enige manier probeer afkraak nie. Hy wil ons net opbou. Weet julle maats, dit is wonderlik dat Jesus vir ons dit sê. Veral in daai tye wanneer ons soms alleen voel. Nou ons gaan vandag nou eers 'n bietjie 'n lekker liedjie saam sing wat sê Jesus, you're my superhero, you're my star, en dan wat het ons vandag geleer? You're my best friend. En daar is sommer lekker bewegings wat jy ook saam kan doen, maats. So staan op, kom ons sing lekker saam voor ons aktiwiteit.
ons vriendskapsarmbandjies om vir 'n maatjie te gee. Eenetjie kan jy vir jouself hou en eenetjie gaan jy dan vir hom of vir haar gee. En as julle die twee bymekaar sit, dan is dit 'n voltooide hartjie maats. Om vir julle te herinner, julle moet mekaar mooi vorm. Allerhande kraletjies, 'n stukkie lint of dalk 'n stukkie rekkie of enigiets waarin jy jou kraletjies kan reig. Ek gaan so 'n stukkie draadjie gebruik. Dit gaan sommer lekker vorm. 'N stukkie plastiek, dalk sommer 'n roomhuispak se deksel. 'N merkpen en 'n skêr. Sny nou twee stukkies van jou toutjie of rekkie of soos ek 'n stukkie draad, dieselfde. En nou gaan ons kraletjies inryg. Sit hulle sommer langs mekaar, sodat jy dit op presies dieselfde manier kan inryg en dieselfde patroontjie kry vir elke armbandjie. Want onthou, julle twee is mos maatjies, so julle wil mos dieselfde armbandjies dra. Daar sy, ons een armbandjie is klaar. En nou gaan ons met die volgende een se kraletjies inryg begin. Nou dat jy jou kraletjies geryg het en die punte toegeknoop het sodat hulle nie uitval nie, né? Gaan ons nou ons stukkie plastiek nader trek. En nou gaan ons hierdie stukkie plastiek in 'n hartjie uitsny. Mama en papa, julle kan dalk hiermee help. Is ons hartjie. En nou gaan ons hierdie hartjie in die middel deursny. Maar voordat ons dit doen, kom ons skryf nou eers hierop. Nou gaan ons hom in die helfte knip en elkeen gaan dan 'n stukkie kry. So wat ons nou gaan doen, is ons gaan nou hierdie aan ons armbandjie sit. Nou julle kan dalk 'n gleufie sny hierbo in of 'n gaatjie druk. Ek het sommer 'n gleufie gesny hierbo in my hartjie. En nou gaan ons hom aan ons armbandjie vassit. En nou kan jy jou armbandjie toeknoop. Wil, kan jy ook sommer 'n strikkie aansit en dit vasbind oor daardie knoopie en dit sal dit vir jou wegsteek. En nou kan jy een armbandjie kies wat jy gaan hou en een wat jy vir jou maatjie gaan gee. Dit was nou sommer vir ons so lekker om vandag weer by julle te kom kuier, maats. Ons hoop julle gaan 'n wonderlike dag hê en 'n lekker vakansieweek hê. En ons sien julle vir oulaas, kan julle glo, vir die heel laaste lettertjie in die alfabet volgende week. Tata!